Welkom by nog 'n video wat fokus op waar die lens wat jy kies, deurslaggewend is om die essensie van jou onderwerp vas te lê. Deur jou lenskeuses by verskillende omgewings aan te pas, kan die komposisie en detail van jou beelde aansienlik verbeter word. Vir verstommend portrette 'n primêre lens met 'n brandpuntsafstand van 50 mm of 85 mm is jou beste vriend. Dit vervaag die agtergrond pragtig en laat jou onderwerp met helderheid en elegansie uitstaan. Wyhoeklense is die beste keuse vir landskapfotografie. Hulle vang uitgestrekte uitsigte vas en beklemtoon diepte, wat jou toelaat om dra die grootsheid oor van die natuur in 'n enkele raam. Fotografeer wildlewe benodig 'n telefotolens met 'n lang fokuspuntlengte. Dit laat jou toe om vang diere van 'n afstand vas en maak seker dat jy nie hul natuurlike omgewing versteur nie gedrag. In dinamiese omgewings soos troues, zoomlense bied ongeëwenaarde buigsaamheid. Hulle laat jou toe om naadloos tussen onderwerpe en afstande te wissel en elke oomblik vas te vang sonder om 'n oomblik te mis. Makrolense is perfek om die ingewikkelde besonderhede van klein onderwerpe vas te lê. Of dit nou die delikate blomblare of die fyn teksture van 'n insek, makrolense bring hulle tot lewe. Vir straatfotografie, 'n kompakte primelens rondom 35 mm tot 50 mm is ideaal. Dit maak voorsiening vir openhartige, spontane skote sonder om te veel aandag te trek en vang die essensie van stedelike lewe. Ten slotte, die keuse van die regte lens verhoog 'n fotograaf se vermoë om die ware essensie van 'n toneel vas te vang. Om die sterkpunte van elke lens te ken, help fotograwe om hul kreatiewe en tegniese aspirasies te verwesenlik.